Dit is Laerskool Brits wat gaan kragte mee teen 'n Laerskool Burgersdorp hier op die Olympark Rugby Stadion in 'n Potchefstroom. Dit is Laerskool Brits wat op die veld gehardloop kom in hulle groen, geel en rooi truie en ook dan die witbroeke onder leiding van Bertu Grobler en Diwam Briwer. En dit is Laerskool Brits wat voor ons verby gaan speel van links na regs in hierdie eerste helfte en Burgersdorp aan ons regterkant. Die span van Laerskool Brits word gebrei deur Johan Botha en Dandrey Nolte. Johan Moller, wat sake gaan begin hier in Potchefstroom? Van Gous, Gous krip sy beer vir Driekus Voorie, die hande van Werner, nou sit hier die haastige vleel, Loan Bresler wat geduik word, Onder wat kry, vinnige hande, weer is dit Bertu Grobler, hy se aanval in hierdie wedstryd kry die bal uit na Gous, Gous op sy beer na Marcus Holsthausen, hy is op pad hoekie toe, Holsthausen kan hy daar kom, maar hy word beet gekry hier die binnensenter van Burgersdorp, goeie verdediging, Vannige bal besit weer van Diwam Briwer in die hande van Moller, die planmaker, in die pijp kan, in die agse man Bertu Grobler daar trek, hy kan nie deurkom nie, vinnig skoongemaak deur Ampudi. Weer is het Briwer na Moller, daar's man aan die oorkant, Loan Bresler steek vas, stamp daar een man af, hy kan nie daar by die doellijn uitkom nie. En hierdie keer is het weer Diwam Briwer en hy gaan self deurgaan en hy druk sy drie. Hier, dadelijk op die bal, weer is het Laerskool Brits, dis die vierige achtse man, Bertu Grobler, hy kort nou die ondersteuning. Die van Briwer, vannacht ek die speel, na Moller, na die oorkant toe, Gous. Nou is die bal vanaf geskuif vir die hande van Werner en hy druk sy drie. Die verheid in die hande van Moller, Moller na Gous. Gous het vanaf gehande in die hande van Voorie. Voorie kryf hy Werner. Kant, en dan goed gelees, deur Bertu Grobler, goeie loopie wat hy inkry, Grobler, kry die hand geweg in die hande van Loan Bresler, buitenkant, maar Bresler wat die aanvier nie kan wegkry nie vannacht opgetel deur Marcus Holsthausen, maar die kantlijn wat wen daar aan die oorkant van die veld. En die aanvier deur Diwan Werner, hy sal begin hardloop met die bal. Goed gedoen deur Diwan Werner, hy is voorby die speler. Bertu Grobler, Grobler wat soek aan die buitenkant die aangee, kan hy hom wegkry. Opgetel deur Diwam Briwer, hy kry die bal uit in die hande van Marcus Holsthausen, 5 meter van die doellijn af. Ook so dan Diwam Briwer vragtig in speel, in die hande van Gous, briljante hande deur Gous, hy moet die aangee wegkry.
so uitstekend in die hande van Holsthausen. Grim sy speler, kom Holsthausen in die komme drie. Verlaas Goebrets en hy druk sy drie. Marcus Holsthausen.